4 uit 10 van die matrieks wat in 2013 wiskunde as skoolvak gehad het, kon nie eers 30% van die werk baas raak nie. Daarom, sê die Verseker Trust, is die skoolvak een van sy groot fokuspunte. Die trust gebruik 'n gedeelte van sy versekeringskliënte se premies om terug te ploeg in Afrikaanse onderrig en vandag is meer as 1 miljoen van die 10 miljoen rand wat in hierdie fase uitgedeel word, oorhandig aan die Vereniging vir Afrikaanse Wiskundeonderwysers. Nou vra ek vir jou asseblief die faktore van 4, 3, 8, 5. Algebra plus meetkunde, gemal met sin, kos en tan, is dikwels gelyk aan talle skoolkinders se grootste nagmerrie. Tog is wiskunde die vak wat deure open na van die mees gesogte beroepe. En as hulle dit eers baas geraak het, kan leerlinge begin droom om die volgende Einstein, Newton of Pythagoras te word. Dis egter nie moontlik sonder bekwame, passievolle leerkragte nie. En die onderwysers het pas 'n reuse hupstoot gekry in die vorm van 'n tjek ter waarde van meer as 1 miljoen rand. Dis toegeken aan die Vereniging vir Afrikaanse Wiskundeonderwysers. Vir ons is hierdie spesifieke toekenning 'n belegging, maar hierdie opbrengs is nie in geldwaarde nie, maar in die kennis van kinders. Een van die inisiatiewe is 'n naskoolse wiskundeklub, waarvan leerlinge van talle skole in Pretoria reeds deel is. Kinders moet ontdek en verstaan waar die wiskunde wat hulle op skool doen prakties in die wêreld voorkom. Ons vat dan redelike moeilike wiskunde, verpak dit in die wiskundeklub en dan kinders wat wiskundig talentvol is, woon hierdie klub by en ontdek dan dat hulle nie sommer net met teoretiese dinge besig is nie. Die wiskundeklub maak basies daai blok en maak dit vir jou oop. Want sodra jy leer dat wiskunde vir jou lekker is, dan gaan jy dit ook meer verstaan en dan gaan jy dit ook meer wil doen. Helpende Hand wil die klubs nou landwyd uitbrei en vra dat skole, ouers en onderwysers wat belangstel met hulle in verbinding tree. Daniela van Heerden, eNuus, Pretoria.